Ook net sê, ons wil vra dat na die diens net vinnig al die nuwe lidmate wat vir die eerste keer hier is en besluit het, jy het nou church hopping gedoen en so en jy gaan by ons bly, dat jy asseblief net na die tyd vinnig sommer hier by die horlosie in hierdie blok net vergader. Ons wil julle net ontmoet en van julle detail kry. So ek wil aan die besoekers ook welkom sê. Ek sien vanoggend is Uli en Esludi ook vir die eerste keer hier by ons, so aan hulle ook baie welkom. Ons gaan mekaar net ook beter leer ken en dan as julle 'n vreemde persoon kry wat tog vriendelik lyk, dat julle vir hulle ook sal verwelkom. So aan almal van julle baie welkom. Vriende, ons gaan baie lekker eers sing saam met die groep. Ons gaan so 'n paar liedere sing aan God al die eer en dan doen ons How Great Is Our God medley. Ek wil ook aan die boys hiers daarbo sê baie geluk en welkom dat julle hier is by ons en hierdie is julle moeder vir die volgende paar jare in die koshuis. Dis die kerk wat julle gaan omsien en dit is Donie Becker wat vir julle spesiaal daar is. So aan julle boys hiers ook baie welkom. Dit is vir ons lekker om julle klomp ouens hier by ons in die kerk te kan hê. Vriende, kom ons staan, dan sing ons lekker saam in die sanggroep.
ons eer die Here met hierdie volgende medley. En ons aanbid hom as ons eerste liefde. Dis hoekom jy volgende hier is, om 'n persoonlike kontak met Jesus Christus te maak. Kom ons sing hierdie volgende lied, en jy sing dit uit jou hart uit in 'n gebed vir Jesus Christus. Kom ons sing dit saam. Rejoice, all the earth rejoice. Makes himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, and trembles at his voice. Great is our God. How great is our God? Oh, we'll see how great is our God. Age to age he stands, and time is in his hands, beginning and the end. God and three in one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. Great is our God, sing with me, how great is our God. Oh, see how great is our God. Name above all names, worthy of all praise, and the humble sing how great is our God. Is our God. Sing with me, how great is our God. Now we'll see how great is our God. Sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. None could that yearn, my naked in my throne. Who could see? Who could see? One can be fearless in the tempered song. Who in the gift is floated down. Our God is an awesome God, he reigns from heaven above and wisdom, power and love. Our God, he's
an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Here, en dit sê mense vandag reg oor die wêreld vir u. Mense sê vandag in Chinees vir u dat u 'n ongelooflike God is. Mense sê dit vandag vir u in Wenda. Mense sê dit vandag vir u in Duitsland, in Duits en in Frans. En reg oor die wêreld wil ons vandag vir u kom sê, Here, u is 'n ongelooflike God. Elkeen van ons kan vandag op sy eie plek en sy eie journey met u wees. En as ons miskien in 2017 ver van u af beweeg het, Here, dan weet ons, u wag nog steeds vir ons in 2018. Met 'n liefdevolle oop arms, soos die verlore seun. En u wil ook vanoggend vir ons kom sê, ek wil met julle nuut begin in 2018, met elkeen van julle. Of u vandag in graad 8 is, of u vandag 80 jaar oud is, 'n man of 'n vrou, ryk of arm, siek of gesond, ek wil met jou, daar waar jy staan, wil ek nuut en oor begin. En dis die uitnodiging wat u vir ons gee. Here, dat ons vandag regtig iets daarvan in hierdie diens en met ons saam wees, Here, ervaar. Maar dat ons vandag 'n nuwe kommitment ook met u sal begin. Ons vra dit in die wonderlike naam alleen. Amen. Vriende, terwyl jy so staan, asseblief, hier's nuwe mense in ons gemeente die hele tyd. Om 'n idee te gee, ons kry 3 gesinne per week in ons gemeente, sê die statistiek, kry ons by. So is elke dag ten minste 3 nuwe gesinne. En ek wil nie jy moet hier kom en jy moet voel, so maar jy het gehoor van ons gemeente en so maar ons is styf en ons is nie lief nie en ons, so ek wil hê julle moet sommer na mekaar toe draai, stap bietjie uit oor die gangetjie, kyk as jy 'n nuwe ou sien, sê vir hom, man, ek ken jou naam nie, ek as 'n dominee ken seker net die helfte van julle. En dis nie 'n skande nie want die gemeente is te groot, maar die ou langs jou mag nie vreemd voel nie. So gee vir hom 'n druk, sê hallo, en sê welkom in 2018. Kom ons sê gou vir mekaar so vir 5 minute hallo. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Halleluja, loof hom, halleluja. Halleluja, loof hom, halleluja. Dankie Jesus, dankie, dankie, dankie Jesus. Dankie, dankie Jesus. Halleluja, loof hom, halleluja. Halleluja. Dankie Jesus, dankie, dankie, dankie Jesus. Dankie, dankie Jesus. Halleluja, loof hom, halleluja. Halleluja, loof hom, halleluja. Dankie vir elke blye môre, dankie vir elke nuwe dag. Dankie dat ek met al my sorge net op U kan wag. Dankie vir alle ware vriende, dankie vir elkeen wat my haat. Dankie as ek ook kan vergewe en U sal my
Vriende, ek het so 'n stout vriend op die universiteit gehad en as hy altyd iemand ontmoet of hy wil vir jou vra by die braaikuif of jy ietsie ingooi om te drink, dan die ou altyd gesê nee, hy drink niks nie. Dan my vriend altyd vir hom sê, maar daai is jou eie skuld, nê. So as jy nou vanoggend nie gegroet is nie, is dit jou eie skuld. Dat ons met mekaar net lief hê en verwelkom in die gemeente. Jos, ek wil sommer vra dat julle ouens die voordeel sal oophou, hoor. Ek dink die mense kry bietjie warm, baie dankie. Vriende, ek wil net twee goed sê rondom die afkondigings. Die eerste ding is, ons sê dit al 2 jaar vir mekaar en ons beplanningsdiens wat Dinsdae aande hierdie diens beplan, het gevoel dat ons hierdie jaar as 'n Strooidak kerk regtig baie meer in die wêreld, maar daar buite die lig sal laat skyn en dit ons 'n beter plek sal laat maak. Vriende, jy verstaan nie jou ongelooflike aandeel in ons land nie. Ek wil nie die lang storie daar praat nie, maar ons moderator Nelis Jansen van Rensburg het by ons manneontbyt in September gesê dat die tydbom in Suid-Afrika, die knoppie is nog nie gedruk nie. Ons leef nog nie op 'n tydbom. Hierdie knoppie gaan nie eens gedruk word wanneer die gewone mense in Suid-Afrika wanneer ons moed verloor het. En wanneer ons nie meer goeie goed doen nie, dan het die tydbom gedruk. Civil society, ons land se bevolking, ons is te sterk, hier's te veel Christene, ons is te lief vir mekaar. En die betoging verlede jaar #ZumaMasvol was nie so seer teen Zuma as teenoor mense wat moeg is vir korrupsie en nie integriteit nie en oneerlikheid. En dit het ons landwyd gesien. Ons het genoeg mense, wit, bruin en swart, wat vanoggend kerk toe gaan, die Here aanbid deur hierdie hele land. En as jy my nie vanoggend wil glo nie, na die diens gaan ry bietjie in Parel Oos en Bekwenie rond, dan kyk jy hoeveel mense stap huis toe van kerke af waar hulle die dienste bygewoon het. Vriende, daar is 85% meer swart en bruin gelowiges in ons land as wit gelowiges. So moet dit nooit vergeet nie. Ons is 'n land van kinders van die Here, en mag jy nooit moed verloor nie. En ons het besluit, in 2018 wil ons Strooidak stories vertel en skryf vir mekaar. So elke keer by die diens as ek gaan preek, gaan ek vir julle vra, vertel vir my waar het julle die afgelope 2 weke met die bepaalde tema waarmee ons besig is, waar het jy die Here sien werk en wat 'n mooi storie kan jy vir ons vertel. So ons het besluit om vir julle praktiese wenke te gee, elke week of 2 om die Here prakties te gaan dien. En dit is wat ons hierdie week. So hierdie week wil ek vir u vra, as jy, maak nie saak waar jy in die Parel bly nie, nê, dat as jy op 'n Vrydag aand of op 'n Saterdag aand 'n vleisie braai, nê, dat jy net in die week, almal vir ons kry swaar, almal vir ons, maar dat jy net 1 pakkie wors ekstra sal koop. En jy kan 'n roosterbroodjie ekstra maak, jy kan maak wat jy wil, en dat jy, terwyl jy daar braai, net 2 vir jou kinders stuur of vinnig ry, julle wat in 'n veiligheidswoongebied bly, ry net na die hek toe. Nee, en daai ou wat dwars deur die nag die hek vir jou oop en toe maak en daar sit in sy kantoortjie en werk, vat vir hom net 'n lekker hotdog, vat vir hom 'n paar stukkies wors met 'n gebraaide broodjie en sê vir hom, hierdie kom net van die liefde van die Here af. Julle wat hier in die dorp bly, as jy op 'n Vrydag aand 'n vleisie gebraai het, ry net na die naaste fulstasie toe of na die naaste polisiestasie toe en sê, ouens, hierdie is Strooidak wat vir julle sê die Here is lief vir julle, hier's vir julle ietsie om te eet. Doen net dit. Dis ons volgende 2-3 weke se opdrag. En jy gaan sien vandag uit die preek uit, wanneer jy dit doen, gaan jy net al hoe meer vir Christus ontmoet op straat daar buite. Vriende, dis 'n ongelooflike ervaring om te gee en te dien. Kom ons gaan doen dit die volgende 2-3 weke. Jy kan besluit waar, as jy vleisie gebraai het of kos gemaak het of op 'n Sondag aand pannekoek gebak het, maak net 'n ekstra mengsel aan. Bak 'n paar ekstra en vat dit vir mense iewers waar jy kan dien en kan lief hê. Vriende, die volgende afkondiging wil ek gou vir u lees. Ons gaan 'n DVD-klips daaroor kyk net hierna. Die Here beweeg op wonderbaarlike maniere in die Parel en ons beplan om 1000 paas, 1000 vaders te versamel in die week van 2 tot Februarie, van 2 tot 4 Februarie 2018. Die boodskap, die wêreld benodig 'n vader, en in dieselfde manier dat hy 'n goeie vader vir ons is ons geroep om vaders vir ons kinders te wees. Vriende, ons almal weet dat die beste ding vir enige kind is 2 goeie ouers. En meestal van die tyd
dis hartseer van ons om dit oor ons paas te sê, maar kry ons baie meer goeie ma's in ons land as wat ons goeie pa's kry. Goeie ma's wat vir jare lank hulle plig en hard gewerk vir hulle kinders. En hierdie uitnodiging is dat ons die wêreld gaan verander, Suid-Afrika gaan verander as pa's ook hulle rolle opneem. Ons wil u persoonlik uitnooi om vanaf 2 tot 4 Februarie 2018 The World Needs a Father opleidingsnaweek by te woon. Ek weet dat die naweek 'n seën vir een in die familie sal wees. Dominee Cassie Karstens, wat u meeste van u ken van Stellenbosch se dae af, en sy span sal gedurende die naweek help om vaderskap in die konteks van die wêreld te bewerkstellig en 'n holistiese perspektief te neem om vaders te help identifiseer waar hulle beter vaders en beter eggenote en beter mans kan wees. Hoekom is dit belangrik? Die samelewing is gewond en die meeste van die wêreld se probleme kan teruggespoor word aan afwesige vaders of vaders wat hulle verantwoordelikhede in die konteks van hulle gesinne verlaat het. Kyk asseblief na die volgende video skakel om meer te wete te kom en maak seker dat u registreer. U sal die opleiding ontvang deur daai naweek, vriende, 2 tot 4 Februarie. En vriende, hierdie is nie net as jy klaar 'n goeie pa vir jou kinders is. Is nie om te sê, okay, maar dis dan nie vir my nie. Nee vriende, dan is dit ook vir jou, want ons as pa's gaan ook leer om pa, soos Robbie Wessels te gesing het, my vissersman vriend se pa. Om ook vir jou kinders, se maatjies, wat nie pa's het of 'n goeie verhouding het met hulle pa's, en vir hulle pa te wees. Om 'n pa in Suid-Afrika vir al ons kinders te wees. So vriende, by die kerkkantoor kan julle inskryf daarvoor. Ons doen 'n groot beroep op die 2 tot 4 Februarie. Kom ons kyk net gou na hierdie stukkie videoklips daaroor. Hy moet bo aangesit word, sê Fran. Okay. My papa werk hard. Hy's nooit by die huis nie. I avoid my dad when he's too hard on me. My daddy doesn't keep his promises. Hoekom is my pa so kwaad? Why don't you just trust me? I want my dad to be proud of me. I just want my dad to accept me for who I am. Ja, ek wens my pa kon vir my sê ek lyk mooi. I wish my daddy play more with me. My pa maak my ongelukkig. I want my daddy to hug me. I wish my daddy had more time for me. My daddy never tells me he loves me. My daddy is never home. Ek mis my papa. We all believe that God, through Jesus, taught us how to bring heaven to earth. And all of us want heaven at home. Every father, every mother, every child specifically. So we have started with a movement called The World Needs a Father. We are now functioning in 70 countries of the world. But the world needs a father because the world is fatherless. And we see the devastation of fatherlessness across this world. Now we want to come with this movement to Paul. We want to train 15,000, maybe the total number of 30,000 fathers in the Paul Valley. So you are invited to this. Ons as vaders se roeping is om die hemel huis toe te bring. And lurking behind just about every social vice that's facing our society today is an absent father. Any man can produce a child, but it takes a real man to be a good father. The father is the primary source of inspiration for the young child. Wanneer ons as paans nie ons rolle vervul nie, dan soek ons kinders liefde op die verkeerde plekke. This weekend, we will inspire, equip, and resource you to be the best dad for your children. We need trendsetters that will make the kingdom of God come on earth as it is in heaven. And we invite you to be one of them. Real dads bring heaven home. I love spending time with my daddy. My dad is my hero. Ek is baie lief vir my papa. He's just a loving father. My dad is the kindest person in the world. Ek is baie lief vir my papa. My dad treats me like a princess.
Ek is baie lief vir my pa. Ek hou van my pa se drukkies. My pa's altyd daar vir my. Like Dad teaches us about God. Papa gee my baie liefde. I love my daddy. He always care about me. Vriende, gaan doen dit net om vakassiekaarstens te beleef. Al is jy 'n oupa, gaan doen dit. Skryf in en kom ons woon dit almal saam die 2de tot die 4de Februarie. Ek wil vra om onsself op die prediking voor te berei, dat ons gaan staan en dat ons 2 liedere gaan sing, lied 159 en dan lied 514 en daarna kan jy gaan sit. Asai, kom ons staan en sing ons saam.
Vriende, ek wil vir julle vra, was jy al ooit met jou hele lewe en jou hele bestaan, letterlik alles in jou lewe, lief en verlief en uitverkoop aan Jesus Christus gewees? Met ander woorde, het jy al op 'n punt gekom waar niks in jou lewe meer vir jou saak maak nie. Waar jy regtig sê, ek is gestroop van alles. Ek is bereid om alles in my lewe te verloor, solank ek net nie vir Christus verloor nie. Is hy regtig vanoggend, terwyl jy hier sit, is hy jou alles? Is jy bereid om hom die sentrum van jou hele bestaan te maak? En vriende, ek wil dit duidelik sê vanoggend, ek wil dit uitmekaar uithaal, ek praat nie van die drie enige God nie. Natuurlik, preek en praat is van God die Vader en ons lief vir hom, en jy kan dit nie regtig uitmekaar uithaal nie. En verseker is die Heilige Gees in ons hart, om Jesus elke dag in ons hart lewend te hou. Maar ek wil vanoggend met jou praat oor die man van Nasaret. Ek wil met jou praat oor daai man wat op hierdie aarde fisies geleef het. Ek wil sommer vir die kinders onder ons sê, ons het die enigste geloof in die wêreld waar jy nie deur goed te doen en deur die jou beste voetjie voor te sit en alles reg te doen, stappie vir stappie by Jesus te kan uitkom nie. Al die ander gelowe in die wêreld moet eers alles reg doen voordat hulle by God kan uitkom. Ons het die enigste geloof waar God op 'n jy kan nie vir iemand verduidelik nie, 'n godheid van die wêreld deur 'n vrou gebore soos ek en jy en wat afgekom het na ons toe. Ek wil met jou oor daai man praat vanoggend. Is jy vanoggend bereid, die derde vraag, om alles, jou kosbaarste besitting, prys te gee? Solank jy net in sy wil van jou lewe is. So kom ons sê dit baie prakties vir julle. Die kinders onder ons weet dit miskien nie, maar ons as ouers se kosbaarste besitting is julle. En ons grootste vrees, ons as ouers, is dat ons ooit een van julle moet verloor. Ons het gister weer gehoor van 'n standaard 9 seun, graad 11 seun, daarvan Oakdale, wat hulle het gaan swem, en toe hulle terugkom op so 'n kamp, en toe hulle terugkom by die plek waar hulle is, toe kom hulle agter die aand, toe hulle braai en so, maar die kind is nie by hulle nie. En het hom gaan soek en gesoek, en met die Nasionale Seereddingsinstituut die volgende dag gevlieg, en op die ou end sy lijk dobberend daar in die see gesien, en hom opgespoor. So, julle as kinders moet net weet, ons as ouers, se grootste vrees, is dat ons ooit een van julle sal verloor. Ons het ook ander vrese, soos dat ons werk sal verloor, of ons naam sal verloor, of ander kosbarehede sal verloor. En ek wil vanoggend vir julle regtig vra, vriende, is eintlik 'n bietjie 'n banale, onregverdige vraag. Maar die vraag is nie om te sê, maar ek is bereid om my kind te verloor vir Jesus nie. Die vraag is meer, as jy jou kind verloor, gaan jou lewe loop stil staan, of gaan jy nog steeds sê, maar as ek alles in my lewe verloor het, maar ek het nog nie vir Christus verloor nie, het ek nog niks verloor nie. As jy ja antwoord op die boonste vraag, wil ek vir jou vanoggend vra, is dit nog steeds so in jou lewe? Is dit nog steeds jou eerste liefde? Is jy nog steeds uitverkoop en so verskriklik lief vir Jesus? Of is dit iewers? Is hierdie Jesus vir jou eers? Iewers in die verlede. En iewers het jy hierdie eerste liefde van jou verloor. Vriende, maar jy moet vir jouself vanoggend soos 'n ui, moet jy jou afskil van buite af. Want onthou, ons is soos die parretjies in die warm water. Jy kom nie weer agter dat jy eintlik baie ver van Christus afleef nie. Jy kom nie agter dat soos ons die afgelope tyd sien in die wêreld, dat jou selfoon en tegnologie en sosiale media en die goed waarmee jy besig is, jou eintlik gekaap het sonder dat jy dit weet. En dat jy eintlik baie, baie ver van die eerste liefde in jou lewe, Christus, afleef. En weet jy wat?
as dit so is in jou lewe, het jy jou kosbaarste eerste liefde verloor. En daarom voel die lewe vir baie van ons, vriende, so absoluut sinloos. En voel 2018 vir jou leeg en miskien betekenisloos. Julle jong mense onder ons sal weet, as jy jou eerste liefde ontmoet het, en ontdek het in daai liefde van jou hart en jou lewe, dan alles rondom jou voel sinloos en leeg en niks maak meer saak nie. Solank jy net daai meisie of daai ou vir jou kan hê. En jy raak bietjie stupid ook, nee, julle wat verlief geraak het in die afgelope jaar. Jy raak bietjie simpel ook en jy doen simpel goedjies, maar dit vat jou hele lewe vat dit mee, daai eerste liefde van jou. Ek sal nooit vergeet my eie lewe, daai dag in September in 1991, toe ek die eerste keer in my lewe totaal al verlief geraak het. En nog steeds verlief, was dit die enigste vrou in my lewe, almal my vrou. En het sy 'n werklikheid in my lewe geword. En ek sal nooit vergeet nie, ek was half heel simpel geweest. Sy het een oggend toe ek nou ons het tyd mekaar ken, toe kom klop sy in my koshuis aan die deur want sy het 'n afklas gehad en toe kom soek sy koffie. En sy klop aan die deur en ek het die vorige nag laat geslaap en ek raak wakker en iemand klop my deur en toe ek oopmaak, toe staan hierdie mooiste, ongelooflikste 20-jarige girl hier voor my deur. En ek het nooit geweet 'n girl sal na jou toe kom, by jou koffie haal. En vriende, en die eerste ding is ek is deur die slaap en ek pluk die gordyne oop en die vensters want die kamer ruik na poep en jy weet alles is de mekaar en ek hier staan hier die mooiste meisie voor my deur en ek probeer die plunger by mekaar kry en ek sê vir haar sit gou daar gou koffie haal, kookwater en ek maak sit vir ons 'n plunger op en ek weet ek is so de mekaar, maar jy en toe sy daar uitstap, toe wonder ek wat het gebeur hierso en jy's heel de mekaar. En vriende, vir die volgende paar weke, elke keer as ek vir haar gaan kuier, dit is sommer na kerk of haar funksie, ek sal dit nooit vergeet nie, het ek my Stellenbosch maatie baadjie aangehad, nee. Want op hierdie Stellenbosch maatie baadjie op die sak was die wapen en dan die ouens al weet wat vir die klap gespeel het jy so 'n goue rugbyballetjie gehad. Hy my maat. As jy daai goue rugbyballetjie op jou maatie baadjie gehad het, nee, dan stap jy so 2 meter bo die grond, want dit beteken jy's opgetrek uit koshuis rugby uit en jy speel vir die beste klub, die grootste klub in die wêreld, vir die maties klub speel jy rugby. En nadat ek so vir 'n paar weke elke dag die baadjie aangehad het, toe sê sy eendag vir my, maar hoorie Fanie, het jy niks ander klere nie, want jy dag en nag die baadjie aan en sy's toe ook eers, maar sy's toe eerste jaar opstel en sy sê vir my, wat 'n simpel baadjie trek jy altyd aan. Ek sê vir jy seker nog nie lank op Stellenbosch nie. Ek sê vir hierdie is 'n maatie baadjie. Ja, sy sê sy weet daar's baie ouens. Ek sê nee, nie moet hierdie goue rugbyballetjie op nie, nee. Vriende, die eerste keer wat ek vir Alma aan 'n hand gevat het. En ek wil vir julle jong ouens sê, ek beloof jou, dit werk. Ons na 26 jaar nog by mekaar. Het ons by die aand by 'n aanddiens in die kerk gesit. Maar die agterste galery is baie skuins af en ons het amper voor by die agterste galery. So haar hele kos sy sit toe agter haar. En onder gebed toe vat ek in haar hand. Nou hou ek haar hand vas en almal hier agter sien haar en check vir ons. En toe die dominee amen sê, toe vat sy vinnig haar hand uit my hand uit en ek het so gehoop, was nog kassie gewees. Ek gehoop hy kan bietjie langer gebid het. Verstaan jy? Maar vriende, en dan wat toe gebeur het, ek het haar in September ontmoet. Daai Desember en nou moet julle ore toemaak. Malena, waar julle wat gaan swat hierdie jaar. Toe in Desember, toe dop ek vir die eerste keer in my lewe, toe dop ek my hoofvak sielkunde. Ek dop my hele jaar. Nou, Alma sê nou nog is nie haar skuld nie. Ek sê nie is haar skuld nie, maar dit is net nogal baie die coincidence. 3 maande gelede ontmoet, dop die eerste keer in my lewe, maar ek moet die hele jaar oordoen. So jy moet onthou, julle jong ouens ook, nee, as jy 'n girl ontmoet, dis soos Andries van Meulen sê, Andries van Meulen die grapmaker, ek ontmoet hom eendag en ek en hy praat en so en hy was toe nog nie getroud nie. En Attie stel hom my voor en ek groet hom.
Hy sê vir my, daar's so 'n klein dogtertjie by, dit was my dogtertjie. Hy sê, "Fanie, is dit of een van my seuns? Is dit jou kind hier?" Ek sê, "Ja." Hy sê, "Is jy getroud?" Ek sê, "Ja, met 'n seentjie." En ek vra, "Hoorie, is jy getroud?" Hy sê, "Jong," hy sê, "Ek is so 'n paar maande gelede, toe bring ek so 'n wit blonde kop stuk daar by die huis aan." Hy sê, en ek stel haar aan my pa voor en ek sê, "Pa," ek sê, "dis nou my nuwe vrou in my lewe." My pa kyk my so, hy sê, "Andries," hy sê, "as jy wil moeilikheid hê, koop vir jou 'n Alfa." So vir die jong mense onder ons, jy moet pas op, nê. Jy dop jou jaar, daar gebeur verskillende goed as jy verlief raak. Vriende, ek wil vir jou vra vanoggend. Is Christus werklik nog jou eerste liefde? Is jy verlief op hom? As jy op die strand stap en jy dink aan hom en jy bid, bring hy nog trane van vreugde in jou oë? Raak jy in die nagte wakker en dan droom jy en dan dink jy oor Christus? Is hy vir jou 'n realiteit? Kyk jy in jou hond se oë, in daai liefdevolle skaaphond oë, en dan sien jy vir Christus in sy oë? Sien jy snippets en sulke advertensies elke dag daar buite waar jy rondloop? Vriende, as hy is, beloof ek vir jou, sal jy dans, al is daar 'n storm om jou. As Christus die hoof van jou lewe is en jy is verlief op hom, sal jy die lewe deurdans. Hoekom? Net om hom te kan ken. Hoekom, vriende? Want hy is die God van die dans. Kom ons luister na die pragtige lied wat Laurika Rau geskryf en gesing het. Hy is die God van die dans. Danced in the morning when the world was begun. I danced in the moon and the stars and the sun. And I came down from heaven and I danced on the earth. At Bethlehem I had my birth. Dance then wherever you may be. I am the Lord of the dance, said he. I lead you all wherever you may be, and I lead you all in the dance, said he. I danced for the scribe and the Pharisee, but they would not dance and they wouldn't follow me. I danced for the fishermen, for James and John. They came with me and the dance went on. Dance then wherever you may be. I am the Lord of the dance, said he. I lead you all wherever you may be, and I lead you all in the dance, said he. I danced on a Sabbath and I cured the lame. The holy people said it was a shame. They whipped and they stripped and they hung me on high, and they left me there on a cross to die. Dance then wherever you may be. I am the Lord of the dance, said he. I'll lead you all wherever you may be, and I'll lead you all in the dance, said he. I danced on a Friday when the sky turned black. It's hard to dance with the devil on your back. They buried my body and they thought I'd gone, but I am the dance and I still go on. Dance then wherever you may be. I am the Lord of the dance, said he. I lead you all wherever you may be, and I lead you all in the dance, said he. They cut me down and I leapt on high. I am the life that'll never, never die. I live in you if you live in me. I am the Lord of the dance, said he. Dance then wherever you may be. I am the Lord of the dance, said he. I
lead you all wherever you may be, and I lead you all in the dance, said he. Dance then wherever you may be. I am the Lord of the dance, said he. I lead you all wherever you may be, and I lead you all in the dance, said he. Vriende, the Lord of the dance. En kom ek vertel vir jou vanoggend, wie is hierdie Christus wat jy aanbid? Maak vas jou veiligheidsgordel, want ek dink nie ons het al ooit so na hom gekyk nie. Vriende, hy was die sterkste leier wat hierdie wêreld nog ooit geken het. Fisies was Christus 'n ongelooflike sterk man gewees, 'n leier gewees. Jy moet tog nie dink aan hierdie Amerikaanse flieks met die ou met die lang blonde hare en die blou oë. Dis nie wie Jesus was nie. Jesus was 'n Jood. Die Jode lyk soos die Egiptenare en die Jode vandag nog. So hy was so effens blas van gelaat. Hy was 'n groot, fik, sterk jong man van 30 toe ons van hom begin lees. Hoe weet ons dit? Want hy het amper elke dag het hy in die Getsemane tuin gaan aanbid, dan het hy die oggend van Getsemane afgestap tot by die tempel waar die mense geleer het. En hoe lyk dit? Dit lyk soos Parelberg en die Tweeskloofberge net baie nader aan mekaar. Dis 'n diep vallei waardeur jy moet stap. Christus het elke dag amper, lees ons, het hy deur die Kidron vallei teen daai berg uit en dat hy bo gaan aanbid. Dink julle nou die klomp duiweverkopers en hierdie klomp geldwisselaars, toe hy hulle tafels omgegooi het, sal net teruggesit en gesê het, "Jessie, daar maak jy ouens duiwehokke oop en hy gooi al ons geld in mekaar. Ag Jesus, dis oukei as hy so tengerige Amerikaanse mannetjie was." Nee vriende, hy was groot en sterk gebou. Hy dra daai dwarsbalk van die kruis wat hulle ongeveer geskat het 60 kg, dra hy terwyl hy die hele nag geslaan en wreed behandel is, draai self Golgotha toe. Fisies sterk man gewees. Vriende, hy was sielkundig, emosioneel en intellektueel 'n ongelooflike sterk leier. Hy was emosioneel so sterk dat hy elke dag van sy lewe, hy het nie vakansie ingesit, hy het nie vakansie gehad nie, het hy met skares mense en moes hy gewerk het, moes hy die Fariseërs en die Sadduseërs trotseer. Hulle het hom elke dag probeer vasvra. Emosioneel en intellektueel was hy so sterk leier dat hy die hele tyd met hulle kon gesels, dat hy kon 12 ouens oplei op so 'n manier dat ek en jy vandag nog van hom weet. Sterkste leier van alle tye. Maar vriende, die belangrikste ding van Jesus, hy was die sterkste morele leier wat jy nog ooit gekry het. Elke leier in hierdie wêreld, sonder uitsondering, het iewers 'n klein geraamtetjie in hulle kas. Die dag toe hulle hom in die kruis ophang, die dag toe hy opvaar na die hemel, het hy nog nie een leuen vertel nie. Het hy nog nie iemand disrespekvol hanteer nie. Het hy nog nooit nie lief gehad nie. Dis die leier wat jy aanbid. Hy was terselfdertyd ook die sagste leier wat ooit geleef het. Vriende, hy het nooit, nie eers een keer, verby pyn en ellende en swaar kry gestap nie. Hy stop die ratte van die kerk, hy het net 3 jaar om die kerk op te lei, stop hy telkens, dan stop hy hulle vir klein kindertjies wat hy op sy skoot oplaai, wat eintlik maar soos honde was in daai tyd, hulle was nie gegeld nie. Hy stop om 'n vrou gesond te maak, hy stop om die mense wat uitgeworpenes was van die samelewing, hy stap nooit verby melaatsheid of enige iemand in pyn nie. Vriende, hy gee vrouens en kinders 'n plek in seker die mees chauvinistiese, patriargale stelsel wat die wêreld nog ooit geken het. Hierdie Jesus wat jy aanbid, vriende, en wie jou eerste liefde is, was gebore in 'n agterlike dorpie en hy was die baba van 'n werkersklas meisietjie so ongeveer 14, 15 jaar oud gewees. Hy het groot geword in 'n dorpie wat ook aan die verkeerde kant van die spoorlyn was. Hy was nie net gebore aan die verkeerde kant van die spoorlyn, hy was ook groot in 'n dorpie wat aan die verkeerde kant van die spoorlyn is.
Hy het in 'n houtwerkwinkel gewerk totdat hy 30 jaar oud was. Hy het gesaag, hy het stompe gesaag, hy het stompe aangedra. Nie soos ons met ketting saag of goed, hy het meubels gemaak uit stompe wat hulle moes optel en dra en met 'n handsaag moes hy gesaag het elke dag van sy lewe. Het jy al ooit daaraan gedink? Hy het nooit 'n huis of enige eiendom besit nie. Al wat hy agtergelos het, was 'n paar stowwerige gesweete ou sandale en 'n bo en 'n onderkleed waaroor hulle die lot gewerp het. Dis al wat hy agtergelos het. Hy het nooit 'n boek geskryf nie. Hy het nooit 'n kantoor gehad nie. Vriende, hy het nooit college toe gegaan of sinagoge toe gegaan nie. Jesus het nooit verder as 300 km om sy plek waar hy gebore is, gereis nie. Hy het geen titel, geen voorletters gehad nie. Niks. Al op sy kantoorbordjie het nie gestaan Dominee Jesus nie. Dit was net Jesus. En wat is die naam Jesus vir julle kinders? Dit was 'n noemnaam in daai tyd. Dis soos Piet of John of Johan. Hy was net Jesus. Hy het nie eens 'n van gehad nie. Hy was net Jesus van Nasaret. Vriende, ek is heeltemal reg vanoggend as ek sê dat al die weermagte van die wêreld wat ooit marseer het, al die parlemente wat ooit gesit het, en al die konings wat ooit in hierdie wêreld geregeer het, saam, het nooit die menslike ras so kragtig beïnvloed as daai lewe van Jesus van Nasaret. Dis jou eerste liefde, hierdie man. In Oktober 1999 het die wêreldpopulasie amptelik 6 biljoen mense bereik. Wat die algehele populasie van die wêreld, van die skepping van die wêreld af, by ongeveer het hulle uitgewerk so 60 biljoen mense uitbring. Die meeste van hulle, 99,9%, het geen invloed op hierdie wêreld gehad nie. Word nooit geonthou nie. Maar niemand het 'n dieper merk op die menslike bestaan gemaak as hierdie man wat 2000 jaar gelede geleef het nie. As jy oor die geskiedenis van die wêreld of die menslike ras, ons wat mense is, iets wil skryf, sê die groot ateïstiese skrywer in Amerika, die sosioloog, bekendste sosioloog in Amerika sê, as jy oor die geskiedenis van hierdie wêreld wil iets skryf, kan jy nie begin as om die eerste woorde Jesus te gebruik en ook die laaste woorde van jou boekie. Is die mens op hierdie aarde wat hierdie wêreld die meeste beïnvloed het, sê die grootste ateïs van ons tyd. Sy presiese geboortedag is nog nooit vasgestel nie. Maar steeds word die ganse mense bestaan, vriende, het jy al ooit daaraan gedink, verdeel in 2 tydperke, before Christ en after Christ, voor Christus en na Christus. Hy het nooit 'n boek geskryf nie, maar meer boeke is al oor hom geskryf en verkoop as oor enige ander persoon in die wêreld. Hy het nooit 'n prent geskilder nie. Hy het nooit enige poësie geskryf nie. Nooit enige musiek geskryf nie, maar steeds het geen mens ooit soveel skilderye, poësie, toneelstukke, liedere en flieks geïnspireer as hierdie Jesus van Nasaret nie. Vriende, hy het nooit 'n weermag begin of 'n rebellie gelei nie, maar nog nooit het duisende mense hulle lewe afgelê vir enige iemand as soos vir Jesus Christus nie. Vriende, die area wat hy bewandel het, was nooit groter as die Vrystaat nie. Nooit. Maar vandag is sy invloed reg oor die wêreld. En sy volgelinge in elke klein dorpie en elke klein gehuggie in hierdie wêreld, selfs vandag ook in Beirut, selfs vandag in Libië, selfs in die Maldives waar daar gesê word dat daar geen Christen is nie, vergader mense iewers onder dolosse by 'n hawe en sing hulle nie met hulle monde nie, hulle mime net, want anders te hoor die moslems hulle is Christene. Elke dorpie in hierdie wêreld. Hy het sy voete slegs in 2 lande gesit, maar vandag is die simbool van die kruis die kragtigste en die grootste simbool in elke stad van hierdie wêreld. Ek weet nie of julle klomp boysaiers, julle kinders weet die 3 kragtigste simbole in die wêreld
Die derde kragtigste een is Nike. Die tweede kragtigste een is Coca-Cola. En die heel bekendste simbool in die hele wêreld is die kruis van Jesus Christus. Hy het geen formele opleiding gehad, die vriende, maar duisende universiteite, seminariums, colleges, skole was begin in sy naam. Vriende, ek wens ek het hierdie man geken. Ek wens ek het in dieselfde tyd en op dieselfde plek as hy geleef. Maar die hartseer vanoggend is, ons het hom gemis. Ons is 2000 jaar te laat. Maar die vraag is vanoggend, het ons? Vriende, het ons hom gemis? Nee, vriende, want Jesus het nie weggevaar nie. Jesus het opgevaar, hy sit aan die regterhand van sy Vader, maar toe Paulus op pad was na die eiland Patmos toe, en daar skyn 'n lig op hom, en hy raak blind, en Damaskus toe jammer, en hy vra, en daar's 'n stem in die hemel, en hy sê, met wie praat ek, Here? Toe sê hy, dis Jesus van Nasaret, wat jy vervolg. Vriende, hy sit aan die regterhand van die Vader, maar deur sy Heilige Gees is hy elke dag aktief saam met ons hier op aarde. En weet jy wat? Jy kan deur sy Heilige Gees se werk in jou, luister mooi, baie soos Jesus elke dag in jou lewe wees. Ek wil dit herhaal. Jy kan deur die werk van die Heilige Gees in jou, kan jy baie soos Jesus, baie naby aan Jesus, kan jy elke dag optree waar jy loop en waar jy met mense werk. Vriende, elke keer as jy 'n straatkind met deernis en respek hanteer, is jy Jesus. Maar sal jy ook in sy dankbare oë, sal jy vir Jesus sien. Elke keer as jy by Ina Rens na 'n Alzheimer pasiënt toe gaan of haar gaan kuier, of elke keer as jy vir 'n ou mens wat daar iewers in 'n siekeboeg lê in 'n koma, en die sweet van haar voorkop afgee, en vir haar moet deernis en liefde hanteer, elke keer as jy dit doen, gaan jy Christus daar by jou ervaar. Elke keer as jy, the world needs a father, as jy 'n kind met deernis en liefde hanteer, en daar is vir jou kind, is jy Jesus vir daai kind. Elke keer, vriende, as ek, toe ek hierdie preek uitgewerk, dis hoe ek dit skryf, het ek al buite in ons tuin gesit, en ek het so 'n skaaphond, wat so gebaster is met 'n ander hond, so 'n swart hond, lyk amper soos 'n golden retriever, hy's net swart. As Blackie daar langs my lê, want oral waar ek sit, lê sy, en sy kyk op na my, en ek sien in daai sagte bruin oë, dan sien ek vir Jesus in my skaaphond raak. Trouwens, en is hartseer om dit te sê, maar ek sien baie keer meer vir Jesus in diere se oë as in mense se oë raak. Elke keer as jy 'n vrou met 'n baba, wat in hierdie verstrengende hitte of in stortende reën op pad Stellenbosch toe staan, 'n rygeleentheid gee, is jy Jesus vir haar, en sal jy vir Jesus in haar oë sien. Vriende, Jesus is elke dag op straat saam met ons in hierdie stikkende wêreld. Ons sien hom net nie meer baie nie, want ons is te besig met ons eie dingetjies, ons hardloop te veel rond. Ek wil vir jou vra, wat was Jesus se belofte aan ons? Hy het gesê, en kyk, ek is by julle tot aan die volëinding van hierdie wêreld. En hy aangrypende lied, vriende, en as jy nog nooit daai fliek gaan kyk het, jy gaan koop die DVD vir jou, As It Is in Heaven. En As It Is in Heaven sing Gabriella, 'n vrou wat, die van julle wat binnelanders kyk, 'n vrou wat soos Naomi deur Verdi vernietig word, en 'n vrou wat geslaan is, en 'n vrou wat al baie gebloei het deur haar man, en wat elke dag amper deur haar geslaan is. Dan skryf hierdie ou wat die hoofrol speel in As It Is in Heaven, skryf hy vir haar 'n lied wat haar vry maak. Die lied se naam is Gabriella's Song. En in hierdie lied staan daar, I want to feel like I'm alive. Vriend, as jy in 2018 wil leef, en nie net wil oorleef nie, if you want to feel that you're alive, moet jy die man van Nasaret herontdek in jou lewe.
gaan hy weer jou eerste lewe 'n liefde in jou lewe moet word, vriende. Dan gaan Gabriella aan in haar lied en dan sê sy, I haven't forgotten who I was. I just let it sleep. Miskien het jy nie vergeet, vriende, vanoggend dat jy Jesus se kind is nie. Miskien sê jy, ja, ek is Jesus se kind, maar vriende, eers het jy hierdie verhouding net laat slaap. Eers het jy Jesus en dit wat jy gehaat het, vriende, jou eerste liefde, iewers het jy hom verloor. Liewe vriend, ek wil afsluit. Hy was die grootste, maar ook die sagste leier wat ooit geleef het. Hy leef vandag hier binne in jou. Maak hom weer in 2018 jou eerste liefde. I want to feel like I'm alive. As jy dit wil ervaar, gaan soek hom op, gaan stel hom weer aan, gaan omarm hom, gaan soek hom in jou lewe op as weer jou eerste liefde. Kom ons luister na hierdie pragtige lied van I want to feel like I'm alive. Net terwyl hulle reg kry om dit te sing, vriende, die aangrypendheid in hierdie fliek is dat daar word 'n paradoks geskep in hierdie fliek tussen die kerk en die ou priester en die pastoor wat al die reëls en die dogmas van die kerk toegepas het en hierdie ou dirigent wat teruggekom het na sy dorpie toe wat nooit met die mense oor Jesus gesels het nie, want hy is die simbool van Christus. En hy raak vir mense Christus. Dat tot ou Torre die gestremde seentjie dat hy ook 'n lied het om te sing. Vriende, dit is Christus in daai man wat mense vrygemaak het. Kom ons luister na hierdie pragtige lied. It is now that my life is mine. I've got the short time on earth. My longing has brought me here. All I lacked and all I gained. And yet it's the way I chose. My trust was far beyond words. That has shown me a little bit of the heaven I've never found. I want to feel I'm alive all my living days. I will live as I desire. I want to feel I'm alive, knowing I was good enough. I have never lost who I was. I have only left it sleeping. Maybe I never had a choice. Just the will to stay alive. All I want is to be happy being who I am. To be strong and to be free. To see
dankie Grete, dankie my. Dankie Tinus ook net vir die begeleiding. Vriende, daar's nog geleentheid vir die offergawes. Ekskuus tog, hy's daar binne in die doopkamer en ek dink vir jou vandag. Ja, ek weet, dankie. Vriende, toe ek so 21 jaar gelede voor 'n komitee gesit het wat pre-advieskomitee was wat my moes aanstel in die gemeente, was daar 'n persoon wat daar was en wat reg deur my 21 jaar amper soos my wingman in die gemeente was, met alle goed my ondersteun het, by my gestaan het en wat ek dink by tye amper meer tyd in die gemeente insit in God se werk. Hy word nie daarvoor betaal nie. Frik en Marieke Bosman is ook die hoofkoördineerders van hierdie oggenddienste. So the bucket stop with them. Hulle reël die meeste van die goed. En Frik verjaar vandag. So Frik, Marieke, wil jy nie net vir ons opstaan nie en Frik verjaar vandag staan op, ons wil jou net sê baie geluk met jou verjaardag en jy mag jy 'n wonderlike tyd nog hê. En vriende, dan wil ek net vra asseblief, as hier in ons gemeente binneshuise versierders is, wat ek weet hier is, en wat 'n oog vir skoonheid het en 'n oog, wil jy nie my in die week kontak nie. Ons wil ons konsistorie daar agter in 'n pragtige tuisy aan gebedskamer wil ons dit verander.
So 'n omgewing, 'n area van gebed, van heiligheid waar mense voor of na die dienste net kan gaan stil raak. So as daar iemand is met sulke talente, asseblief kontak vir my. En vriende, dan wil ek vra dat die sanggroep, die hele sangbediening vinnig na vorentoe sal kom. Ons gaan nou afsluit met die laaste lied. En terwyl hulle vorentoe kom, dan wil ek ook vra dat Pieter en Grete en Luke ook na vorentoe sal kom, asseblief. Pieter, vriende, dit is so dat 'n gemeente, maar is ook mos maar so in die besigheidswêreld, dat 'n mens, jy kry personeellede en mense wat ongelooflik goed doen en baie goed vir jou beteken, en dan op 'n stadium het hulle 'n seisoen beleef en gaan hulle weer weg. Nou ons is nie bly om vir Grete en Pieter en Luke afskeid te neem, maar ons is bly dat hulle nie weggaan omdat hulle nie meer van ons gemeente hou nie, of dan omdat hulle voel maar hulle kan nie hier aanbid nie. So is eintlik baie hartseer om vandag te sê dat Pieter, wat die afgelope tyd 'n baie sterk rol as 'n selleier in ons gemeente gespeel het, Grete wat die musiekdirekteur in ons gemeente was. Pieter het gaan sy loopbaan voorsit in Somerset Wes. Hy het daar besigheidsgeleenthede gekry. En ons gaan van hulle moet afskeid neem vandag, want alles het baie vinnig gebeur. So ons is baie hartseer daaroor, maar ons weet ook dat die Here uit ons gemeente uit weer vir ons 'n nuwe musiekdirekteur gaan gee, en ons gaan dan na die diens gaan ons juis in die verband mekaar vergader. So ons wil net vir julle ietsie oorhandig. Pieter, Grete, Marieke en Frik gaan vir julle elkeen 'n geskenkie gee. Mag julle dit saam met julle neem en vir altyd dit onthou. Vriende, Pieter, ek wil vra dat jy die boks sommer soos ophou. Ons is ook baie trots om dit te wys. Dit is ons nuwe Strooidak Kerk wyn met ons nuwe label wat nou internasionaal gaan uitgevoer word. Attie het van daai bottels in sy kantoor en u kan ook daarna kyk na die diens, maar dis sommer net ons geskenk van ons nuwe wyn wat ons vir julle gee. Baie sterkte as 'n sin en baie dankie vir die rol wat julle in ons gemeente gespeel het. Baie dankie. Vriende, kom ons staan, dan sluit ons af met die laaste lied. Sien ons Here God, sien Afrika, laat haar mag tot in die hemel reik. Hoor ons as ons in gebede vra, sien ons in Afrika, kinders van Afrika. Hou die hand toe hier oor Afrika, lei ons tot by eenheid en begrip. Hoor ons as ons U om vrede vra, sien ons in Afrika, kinders van Afrika. Heilige Gees, daal neer, o Gees, Heilige Gees, kom woon in ons, lei ons, o Heilige Gees, lei ons, o Heilige Gees. Sien ons Here God, sien Afrika, neem dan nou die boosheid van ons weg, maak ons van ons sonde ewig vry. sien ons in Afrika, kinders van Afrika. Daal neer, o Gees, Heilige Gees, daal neer, o Gees, Heilige Gees, kom woon in ons, lei
lei ons, o Heilige Gees, lei ons, o Heilige Gees, lei ons, o Heilige Vriende, gaan herontdek die eerste liefde in jou lewe. Gaan geniet jou eerste deel en jou eerste liefde in jou lewe. And just enjoy the ride. Amen.